Wie het 'n saligmaker nodig? Mense wat nie salig is nie, wat salig gemaak moet word. Wat beteken dit om salig te wees? Dit beteken om gered te wees, om vrede met God te hê, om vrede in die hart te hê. Goeiedag, ek is Attie Boshoff van AP Kerk, Pretoria Oos. Ons lees uit Johannes 4 vers 39 tot 42. En baie van die Samaritane uit daardie stad het in hom geglo oor die woord van die vrou wat getuig het. Hy het my alles vertel wat ek gedoen het. Toe die Samaritane dan by hom kom, het hulle by hom aangedring om by hulle te bly, en hy het daar 2 dae gebly. En baie meer het op grond van sy woord geglo en aan die vrou gesê, ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is. Geliefde, saligmaker is nie 'n term wat links en regs gebruik is in die antieke tyd nie. Dit is gebruik vir belangrike mense, vir heersers. Dis 'n woord wat gereserveer word vir God. Die Griekse woord is soter. Dit is gegee as 'n titel vir heersers wat werklik 'n volk gespaar het, 'n redder wat baie bloedvergieting gekeer het. Hier en daar is dit in die Griekse wêreld selfs gebruik om 'n uitermate wyse mens met die titel te vereer. Na Christus het die Romeine die titel vir keisers gebruik en snaaks genoeg Nero was die eerste wat hierdie titel van redder, van saligmaker vir homself toegeëien het. In die Bybel word saligmaker net vir God en vir ons Here Jesus Christus gebruik. Die Vader is die saligmaker, die verlosser, omdat hy die oorsprong is van die verlossing wat bewerk is deur ons Here Jesus. Van die begin af is ons Here Jesus aangekondig as die saligmaker van die wêreld. Lukas 1 vers 47, 2 vers 11 en so meer. Vir hom is dit nie net 'n naam, 'n titel nie, maar dit beskryf ons Here Jesus se wese. Ons sien hom werk as saligmaker hier in Johannes 4. Hy praat met 'n Samaritaanse vrou. Die gesprek begin by water om te drink en het eindig by lewende water. Die gesprek draai by die huwelik en getrouheid aan God se instelling. Die vrou erken dat ons Here Jesus 'n profeet is. Die saak van ware aanbidding word aangeraak. Dit eindig met die vrou se belydenis dat sy glo in 'n Messias wat nog sal kom en ons Here Jesus se openbaring aan haar as die Messias wat nou met haar praat. Lees weer gerus Johannes 4 vers 25 en 26. Dit verander haar lewe, dit maak haar salig. Die vrou gaan terug na haar stad en vertel die Samaritane van hom. Mense uit die Samaritaanse stad kom kyk en kom luister na ons Here Jesus, lees ons. Die Samaritaanse vrou getuig en mense glo. Maar hulle hoor en sien wat die saligmaker aan haar en in haar gedoen het. Sy word 'n lewende getuienis van iemand wat die saligheid of die vrede gevind het. Hoe en waar het dit gebeur? By Jesus Christus, die enigste een wat jou salig kan maak. Die saligmaker is hy wat jou verlos. Hy verlos jou uit die greep van die sonde. Hy verlos jou uit die mag wat dit oor jou lewe het. Hy verlos jou van die ewige gevolge wat sonde oor jou lewe gebring het. Jesus Christus maak nuut. Hy gee ware lewe, ware vrede. Hy gee saligheid op aarde en die sekerheid van ewige geluksaligheid wat vir ons bewerk is. Die Samaritane het aanvanklik geglo omdat hulle gehoor het wat die vrou oor ons Here Jesus getuig het. Maar sy het hulle eintlik maar net na die Here Jesus toe getrek. Hulle bly in sy teenwoordigheid, hulle leer hom ken. En ons lees hulle getuig in Johannes 4 vers 42. Ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons self het gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is. Geliefdes, ken jy hom? Het hy jou al met die waarheid van jou lewe gekonfronteer soos hy daardie Samaritaanse vrou gekonfronteer het? Het hy ten spyte van daardie waarheid homself ook as Messias aan jou openbaar? Het hy jou hart deur sy verlossing so gevul met vrede en vreugde, dat jy dit nie meer vir jouself kan hou nie? Vertel vir ander, trek hulle na Jesus.
in sy teenwoordigheid sal hulle self sê, ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die lewe is. Dit is waaroor Kersfees gaan. Amen. Kom ons bid saam. Ons dankie Here dat ons mag weet die saligmaker van die wêreld is gebore. Dankie dat ons kan beleef wat hy aan ons en in ons gedoen het en dat ons die vrede, die saligheid mag beleef. Wil U gee dat ons dit sal uitdra met woord en daad en dat ons ander ook na ons Here Jesus toe sal trek en dat hulle sal weet waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is vir ons gegee. Amen. 'N geseënde dag vir julle almal.